Die Rubicon is in vlak rivier in noordoos Italië. In die Romeinse tyd het Julius Caesar se weermag oor die rivier in buurtprovinsie binnengeval en so het hun Rubicon die betekenis gekry dat daar nou nie meer omdraai kans is nie. In Suid-Afrika het die Rubicon toespraak van P.W. Botha in Augustus 1985 die ironiese betekenis gekry van iemand wat juis nie die rivier kan oorsteek nie. Maar ons is nou oor. Alia jacta est.